Ek wil hê, soos wat jy nou so sit, moet jy gaan na daardie plek toe in jou kop wat jy baie, baie vrede het. Die plek wat vir jou rustigheid gee en waar jy so 'n bietjie beskerm is van die wêreld. Ek wil hê jy moet nou so toe gaan. Gaan in jou kop so toe, of dit by die see is, en of dit by die berge is, en of dit by jou huis is. Gaan so toe en gaan sit daar en haal lekker die asem. Here, alhoewel ons hier fisies in hierdie vertrek sit, is ons nou reg oor die wêreld versprei. In ons denke en in ons gedagtes. Daar waar ons is, bely ons dat U die God is. El Elohim. Die Vader is, die Seun en die Gees. Maar ons is hier vanmôre, daarom bid ons dat U ook hier vir ons ontmoet. Amen. En dis die Here wat jou groet, genade en vrede vir jou van God, wat ons Vader is, van Jesus Christus, wat ons voorspraak, ons parakleet is, en dan die Gees, wat vir ons die woord tasbaar en maklik maak. Partykeer raak 'n mens mos blasey oor goed. Jy raak so half ag, dis 'n gewoonte en ag, dit is alright en ag, jy weet. Maar ek wil vir julle sê, broers en susters, ons is ongelooflik bevoorreg in hierdie gemeente om 2 musiekkoördineerders te hê in Haim en in Karim. Ek moet vir julle sê, as jy die eerste diens bywoon en ons het 'n ongelooflike goeie orgel, dan is dit net Haim. Wonderlik om saam met jou te sing. En as jy die tweede diens bywoon en jy hou meer van die musiek wat Karin hulle dan opdis, dan is dit net wonderlik om saam met hulle te sing. Hulle skep net 'n ander atmosfeer. En ons moet nie blasey raak as die Here vir ons met sulke gawes dien in die gemeente nie. So baie dankie hoor.
Here, as ons dit vir mekaar sê, dan wil ons ook nie blasey raak oor ons geloof nie. Ons wil nie blasey raak dat U daar is en dat U sorg en dat ons U ons so maklik praat dat ons U ken en dat ons U weet van U. Ons het 'n klomp liedere saam gesing. Ons het vir mekaar gesê dat ons na 'n lekker plek toe gaan. Maar ons is hier nou. En ons is soos kinders angstig wag om te hoor wat sê die onderwyser. So wil ons nie na die onderwyser net luister, maar ons wil ook na die gids van die lewe luister, die toergids wat in ons bus is. Ons wil vanmôre ook by die vreemde plek van 'n gasheer en 'n gasvrou kom sit. En Here, U is dit alles. U is die gasheer wat vanmôre vir ons koffie en tee aandra. U is die toergids wat vir ons die lewensreis maak. Maar U is die God wat ons leer oor die lewe. Amen. Kom ons lees saam uit 'n baie bekende Jesaja 43 uit. Sien, daar's 'n olifant. Die muur kan, as jy die muur mooi kyk, daar's 'n muur op daar tussen die gras. Want die muur en die olifant het oor die brug geloop en toe sê die muur vir die olifant: ja, ons laat die brug bewe. Nee, sê die muur vir die olifant, ons laat die brug bewe. Ironies, né? Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. As jy deur water moet gaan, ja, is ek by jou. Die riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. En as jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Ander vertaling praat van, sal jou nie brand nie. Die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Ek gee Egipte as losprys vir jou, Kus en Seba in jou plek. Omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou liefhet, gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Ek bring jou kinders van die ooste af en maak hulle bymekaar van die weste af. Ek sê vir die noorde, gee, vir die suide, moet hulle nie terughou nie. Bring my seuns van ver af, my dogters van die uithoeke van die aarde af. Elkeen wat aan my naam genoem word, elkeen wat ek geskep het tot my eer, wat ek gevorm het, wat ek gemaak het. Ons sal nou na die teks toe teruggaan, soos wat ons so saam ook breek. Die muur en die olifant wat ek vanmôre wil illustreer is ons is die mure en God is die olifant. Met alle respek. Bedoeling dit daarmee, ons moet in ons koppe vanmôre sê, ons is nie die olifant en God is die muur. Met ander woorde, dis nie ons as olifant wat vir die muur sê, "Sjoe, ons gaan hierdie jaar vat nie." Dis die olifant wat vir die muur sê, "Ken jou plek." En verstaan, dis ek wat die brug bewe. Laat bewe. Hierdie gedeelte is 'n klassieke gedeelte met soveel angels. Bedoeling daar soveel hoeke, soveel mooi fokusse. Ek gaan 3 vanmôre uithaal uit hierdie gedeelte uit. Die eerste fokus om te illustreer dat ons moet verstaan waaroor dit gaan, is dat kom ons kry net die prent in ons kop. As jy nou jou oë toemaak, dan weet jy waar's Israel. Né? Daar was van julle wat al bevoorreg was wat weet waar's Israel. Nou as die landkaart nou so voor jou is en jy begin nou so na die regterkant toe kyk, met ander woorde na die ooste kant toe. Dan was daar 'n riviere wat so gevloei het, die Eufraat. Daai tyd was Babilonië en al daai lande was nou daar. Vandag is dit Sirië en Iran en Irak is die lande wat nou daar is. En nou as jy dit hoor, dan hoor jy onmiddellik ook die spanning tussen Israel en daai lande. En die mense van daai lande. Israel is weggevoer,
Aan die ander woorde, wat gebeur het, kry nou Israel weer net in jou kop uit 'n noordelike en 'n suidelike deel, so 33% van onderaf van Israel af, was die 2 ryke onder gewees en die res was die ryke nou bo. So jy was 2 van sy 12 stamme was onder en die ander stamme was bo. En toe het eers die boonste gedeelte is weggevoer en toe later het die onderste gedeelte weggevoer. En hulle is weggevoer daar na Babylonië toe, daar na die Efraat toe. So hulle het ver weggebly. En daai ouens wat onder gebly het, daar was 'n paar ouens wat soos die joiners in die Boereoorlog wat agtergebly het. Hulle het agtergebly. En daai joiners, een van die verhale van daai joiners is Boas. Dis die verhaal van Rut. Want toe Naomi hulle teruggekom het, was Boas daar en Boas was 'n losser en. Nou is daar 2 verhale wat in die Bybel is, wat vertel hoe die mense teruggekom het na die land toe. Na die onderste deel van Israel toe. Die een groep mense wat dit vertel, is die boeke Esra en Nehemia ensovoort. So hulle vertel 'n verhaal van hoe hulle teruggekom het en hoe hulle Jerusalem gebou het ensovoorts. Die ander groep ouens is die Deutero Jesaja gedeelte. Dis die gedeelte wat ons nou vanmôre saam gelees het. Nou die Jesaja gedeelte wil 'n ander verhaal vertel as die Esra, Nehemia en as die Boas verhaal. So wat nou gebeur het, is toe hulle teruggekom het hierdie 3 groepe letterlik mekaar doodgemaak. Fisies mekaar doodgemaak. Jy kan dit nie glo nie. Maar die Boasmanne, kom ons noem hulle nou, die Boasmanne het gesê, ons het agtergebly, ons het hierdie land opgepas, ons het die werk gedoen. Nie julle nie, julle was in die gevangenis gewees, wat het julle gedoen? So ons is die baas. Ons is die baas. Die Esra en Nehemia het gesê, ons is die gelowiges. Nie julle nie, ons is die ouens wat swaar gekry het. So jy moet nie dink, julle is so oulik nie, julle was te bang gewees en te slap gewees, so julle is nooit weggevoer nie, so ons moet julle doodmaak. En die Jesaja ouens sê, julle is altyd verkeerd. So daar was 'n fisiese gevaar. En hierdie verhaal word geskryf, om die ouens wat nou uit die ballingskap uit hiernatoe kom, te sê, julle is Godse. Maar nou is dit verskriklik interessant, in daai tyd, en hier is nou baie agtergrond, want dit is belangrik om die teks te plaas. Daai tyd was daar basies 3 gode wat baie naby aan die mense was. Dit was Baal, Anat wat 'n vrou was, wat gegaan het oor voortplanting ensovoorts, en dan Marduk. Dit was die 3 gode. Dit was die gode wat die commoners aanbid het. Nee, die common ouens aanbid het. Die God El was die ver af God. Was die God wat ver af was. Jy het nie regtig oor El gepraat nie. Nou kom die olifant na die muur toe en sê, ek is El. Ek is Elohim. Ek is nie Baal nie. Want Baal kan jy hierso, julle sal nou onthou uit Elisa se tyd, daar was 440 van die Baal profete gewees wat gebid het dat die vleis moet gaar word en hulle het 'n water omgesit ensovoorts en dan het Elisa gebid vir El, vir Elohim, vir God. En dan het die vleis gaar geword. En dan het die wolkie gekom en die reën het gekom. So die eerste ding wat die teks vir my en vir jou wil sê is, God, wat die ver af God is nie so ver af, moet nie dit dink nie. Hy is so 'n bietjie hoër as hierdie aardse geworstel en hierdie aardse gode van Baal en Anat en Marduk. Hy is nie net bo hulle nie, maar hy is ook onder hulle. Hy is ook saam met hulle. Hierdie God wat julle te bang is om sy naam uit te spreek, is eintlik die God wat in beheer is.
So kom ons maak nou 'n vergelyking en ons sê ja, ons het nou nie meer 'n Baal en 'n Marduk en 'n Anat nie, maar ons het 'n mediese fonds en 'n pensioenfonds en ons het 'n goeie werk en ons verdien goed en dit gaan met ons goed want ons het goeie leiers en maar onthou, daar's 'n God, El Elohim, wat deur hierdie goed vir jou en my dophou. En kollegas, dit is een van die boodskappe wat God vanmôre vir jou wil gee. Om vir jou te sê, ek roep jou op jou naam. Jy is myne. So die mense van Detro Jesaja wat teruggaan na hulle land toe, wat nie weet hoe hulle land lyk nie, wat nie weet wat hulle daar gaan aantref nie, maar wat hulle hoor, wat doodgemaak word, mense wat hoor, hulle word daar doodgemaak. Hulle hoor vanmôre uit die teks uit, dat God is in beheer. En dit moet ons onthou, is die olifant. Dis nie ek wat hierdie jaar 2019 gaan laat bewe nie. Dis God wat deur my 2019 gaan laat bewe. Dis nie ek wat so oulik is en ek gaan die land oorwin en ek gaan dit doen en ek gaan dat doen en ek gaan sorg vir myself nie, maar dis God, El Elohim, wat in beheer is en wat dit doen. Die tweede in die teks wat baie sterk na vore kom is wanneer hy dan met jou praat. Miskien kan jy vir my daai ek dink is vers 2 eers gee, die water. Nou wat baie keer gebeur daar sê ja, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Nou die interessante van daai, ek is jou op jou naam geroep, jy is myne. Hy praat eintlik daar met die volk Israel. So in 'n sekere sin moet ons ook vanmôre sê, hy praat met die gemeente van Kameeldrift en hy sê, ek het julle op julle naam geroep, julle is myne. Ons individualiseer dit baie meer, dat dit, nou God het my nou so vreeslik uitgekies, dat ek hierdie verskil gaan maak. Ek gaan alleen 'n verskil maak, die kollektief van 'n gemeenskap. Ek kan alleen 'n verskil maak, hoor mooi, wanneer ek saam met mense 'n ding doen. Ek kan op my plot 'n paar goedjies doen, maar wanneer ek in die gemeenskap goed wil doen, het ek mense in die gemeenskap nodig. Wanneer ek goed in die land wil doen, het ek mense van die land nodig om dit te doen. Hoe gaan jy en ek alleen HIV vigs hanteer? Jy kan dit alleen doen. Jy het mense nodig. Hoe gaan jy armoede hanteer? Jy kan jou al jou salarisse weggee. Dit gaan nie regtig 'n duik maak nie, maar wanneer jy in 'n groep is, so daar moet jy nie so individualiseer en dan dit mislees, dat hy eintlik hier besig is om met 'n groep te praat, wat van een plek af na 'n ander plek te gaan. Dan sê hy, as jy deur water moet gaan, en hoor hoe begin hy nou, ook in 'n sekere sin progressie, met ander woorde, hy maak dit al hoe sterker, hy sê, as jy deur water moet gaan, is ek by jou. Maar dis ook as jy deur water moet gaan, maar dan moet jy deur riviere gaan, hulle sal jou nie wegspoel nie. Dan sê hy, as jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Nou kom ons gaan net eers weer terug na daai tyd toe. Die twee simbole wat onbeheerbaar was water en vuur. En nou die ouens wat nou daar was en wat nou iets van daai omgewing weet, sê vir jou, daai riviere was so. Dis soos by ons in ons land kom ons noem dit nou maar 'n stroom water. Hy kom af en hy kom verwoed af en as hy afgekom het, dan vat hy alles met hom saam en dan sy uitgewoed. Dis baie keer dink ek aan hierdie rivier hieronder wat hy kom so verwoed af, hy vat hom ter die hele brug weg en dan 5 ure later dan kan jy weer oor die brug ry. Nou dis wanneer hy sê die water sal jou nie wegspoel nie. Met ander woorde, wat ook al, en hier kan jy nou jou verbeelding gebruik oor die jaar wat kom. Wat ook al gebeur, of dit nou die verkiesing is wat gaan kom,
Of dit 'n groot hospitaalbesoek is wat jy moet doen, goed wat jy moet hanteer. Of dit jou studies is, of dit jou verhouding, jou huweliksverhouding of jou verhouding met jou kinders is wat nie goed is nie. Of dit nou water is, met ander woorde, jy kan dit beheer, of dit riviere is wat jy nie kan beheer nie, wat jy weet, hier kom hierdie rivier en hy gaan vir my wegspoel. En of dit vuur is, dit sal jou nie skroei nie. Hoekom? Want die olifant loop saam met die muur op die brug. God, Elohim, loop saam met my en jou. God wat nie ver is, en bokant ons gode, ver bokant ons gode is, en ons af en toe na hom toe kan. Daai God is hier vanmôre. Hy is vanmôre hier, en hy sê vir jou, en hy sê vir my, dit maak nie saak, as jy terugtrek na hierdie beloofde land toe, maak nie saak wat daar is nie, jy is myne. En as jy terugtrek, as jy 2019 ingaan, en jy hierdie goed wat ook daar gebeur, moenie worry nie. Ek sal die brug laat bewe. Jy hoef net saam met my, eintlik in my skade weer, moet jy stap. Kom ons gaan net so 'n oomblik aan. Dan vers 4 is amper die teks wat hom so ek wil amper sê laat swaai, dat die deur na weerskante toe swaai. Sê, omdat jy vir my kosbaar is, hoor daar wat sê, hoor die taal wat hy praat, omdat ek jou hoog ag en jou lief het. Hierdie God, hierdie olifant, hierdie magtige olifant wat trompeter en groot ore het, en mense se karre kan omstoot met hulle tande. Hierdie magtige olifant is so sag soos 'n lammetjie, want ek het jou lief. Onverklaarbaar, ek het jou lief. Ek sorg vir jou. Ek ag jou hoog. En dan kom hy nou by die ander gedeelte, wanneer hy nou sê, moenie bang wees nie, ek is by jou. Dan sê hy, ek bring jou kinders van die ooste af. Ek maak hulle bymekaar van die weste af. Né? En dan kan jy net omblaai asseblief. Ek sê vir die noorde, en dan sê hy ook vir die suide, waar elkeen wat in my naam genoem moet, dan praat hy ook van die suide. Met ander woorde, wat hy dan doen is hy sê, as jy teruggaan, moenie bekommerd wees oor wat op die pad gaan gebeur, of dit water is, of riviere is, en of dit vuur is nie, moenie bekommerd wees daaroor nie. Die olifant sal jou daar deurdra. En dan gaan hy verder, dan sê hy, ek bring vir jou mense bymekaar, uit die noorde, uit die suide, uit die ooste en uit die weste uit. Nou mens kan uit die simboliek wat daar gebruik word, wat die Deuterojesaja skrywer gebruik, wil hy eintlik sê, kollegas, God is oral in beheer. Hoeveel keer moet ek nou vir jou dit sê, volk van Israel? Elohim is in beheer. Hy regeer oor die noorde en die suide en die ooste en die weste. Die getal 3 is die heilige getal. Die getal 4 is 'n heilige getal. Hoekom? Want daarmee bevestig hy sy alonbeskikking. Daarmee bevestig hy dat hy totaal en al in beheer is. Daar's nie 'n uithoek waar hy nie in beheer is nie. Hy's oral in beheer. So as jy dus met ander woorde vanmôre weer hier sit en jy's bekommerd, die olifant sê, God sê, Elohim sê, ek is in beheer, man. In die noorde en die ooste en die weste en die suide. Moenie dat jou menslike, die middelvlak regering, moenie dat jou menslike, die Baal, die Anat, die Marduk, keer dat jy die wonder van God vanmôre ervaar nie. En dis nie 'n wonder wat jy ver af na kyk nie. Dis 'n wonder wat jy weet wat hier is. Wat hier is. Kan ek net dit bevestig met 3 simbole: die kruis, die nagmaalstafel en die doopvont. Dis hoe Elohim, dis hoe die olifant vanmôre vir my en vir jou sê. So ons moet ook nie vanmôre sit en sê, die olifant gaan nou alles verander nie.
Hy gaan nou die lewe verander, hy gaan nou hier inkom, en hy gaan almal platvee. Dis nie hoe God werk nie. God werk met en deur mense. So ek en jy het nou die boodskap. Ons word nou die olifante vir ons kinders en vir ons naaste. Ons word dit vir ons werkers, vir ons kollegue, vir wie ook al saam met jou is in die proses. Want jy die 3 simbole wat daar bevestig is, dat God, Elohim, in beheer is. En daarmee wil ek jou instuur in 2019. Ek wil myself instuur. Ek vang myself die week, en dit is so 'n bietjie 'n persoonlike getuienis, dat ek 'n bietjie bekommerd begin raak as ek so na my dagboek kyk en na my goed kyk wat alles moet gebeur ensovoorts. En op 'n stadium te sê ek vir myself, jy weet, as ek nou bid, waarvoor bid 'n ou? Waarmee worstel 'n ou in jou gebed? En toe tref die teks my. En ek kon vir myself sê, maar verstaan dat God elke tree saam met jou gaan. Hy sê, jy is myne. Jy is myne. Die gemeenskap waarin jy is, die gemeente waarin jy is, vat mense se hande en stap saam, en dit wil ek vir jou gee. Ons vat mekaar se hande en stap saam. Amen. Ek wil nou hê jy moet jou oë toemaak en teruggaan na die plek toe wat vir jou lekker is. Jy is nou daar, so haal lekker diep asem. Jy is nou by daai plek. Ek wil nou hê jy moet die goed wat jy oor bekommerd is in 2019 so op 'n stukkie papier skryf. Goed wat jou laat wakker lê, goed waaroor jy bekommerd is, skryf dit op 'n papiertjie daar op daai lekker plek. Voel jy hoe waai die wind nou uit die noorde, en die ooste, en die weste en die suide? En hoe begin hy so pluk aan jou papier waarop jy die goed geskryf het? En nou kom 'n rukwind en hy waai die goed wat jy geskryf het, waai hy weg. En nou sit jy alleen op jou lekker plek. Maak jou hande oop. Here God, U waai soos die Heilige Gees, soos die wind. Ons weet nie waar kom die noordewind vandaan of die oostewind nie. Ons weet hy waai deur ons hare en ons weet hy waai op hierdie stadium ook in die spinnerakke van ons hart. Dankie dat die wind so sterk is soos 'n olifant. Dankie dat ons vanmôre die brug ons lewe 2019 vir U kan gee. Verskoon ons as ons so 'n bietjie arrogant is as ons vir die wêreld sê ons loop saam met die olifant wat die brug laat lewe. Amen. Kom ons sing ons laaste lied.
Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees by en met jou bly.